You see here, also, you know, I was struggling here, because I found a fish. So, what can I say? I tried my best in the ocean for bringing the fish home. Dis dou voor dag en die vis wil nie byt nie. Maar 13 jaar as 'n visserman op Saldanhabaai aan die Weskus het Neville Petersen geleer om geduldig te wees. Hy moet wees, want sy oorlewing hang daarvan af. Kamelite Mostert, voorsitter van die groep Saldanha Small Scale Fishers, glo honderde mense se lewensbestaan sou verlore gegaan het as sake anders verloop het in die Weskaapse Hooggeregshof. Vissersgemeenskappe aan die Weskus het in Januarie aansoek gedoen om 'n interdik om die Australiese maatskappy seker te keer om seismiese toetse uit te voer. Die hof het beveel dat die interdik in plek bly hangende 'n appel deur seker. As seker die saak moes gewen het, het ons lout ons sal gesterf het. Ai, julle hoor mos hoe is daai 'n gedraaf van hy skip wat daar gaan. Nee, so as die huil nie die geraas kan vat nie, wat se minne meer ons snoek, wat se minne meer ons witstomnies. Mostert sê die regering en searcher moes hulle van die begin af by die samesprekings betrek het. Intussen sê searcher die hof se beslissing is teleurstellend nadat hulle 2 jaar se beplanning gedoen het. Die maatskappy het die projek laat vaar en gesê hulle kan nie verder in seismiese toetse in Suid-Afrika belê totdat die regering sekerheid kan verskaf oor hul permitte nie. Dit is goeie nuus vir vissersgemeenskappe soos die een hier in Saldanhabaai, maar die minister van energie en minerale hulpbronne Gwedi Mantashe het wat hy noem die tuistering van maatskappye wat veroorsaak dat hulle aan die land onttrek, skerp veroordeel. Hy sê daar moet 'n balans wees tussen die beskerming van die omgewing en ekonomiese ontwikkeling. Monique Mortlock, Yenis, Saldanhabaai.